Vrede, familie, vrede. Ja, die oogies is 'n bietjie rooi. Ja, het is maar wat dit is. Ek wil eintlik iemand daar buite bemoedig wat dit miskien nodig het. Jy wil miskien inpas, maar jy kan nie inpas nie. Jy wil wees soos die anders is, maar jy kan nie. Daar's iets wat jou net terughou dat jy nie die dinge moet doen nie. Jy is net different. En om different te wees is oké. Okay. Daar is nie fout om different te wees nie. En daar's ook nie 'n probleem om te wees soos die span van hulle kom lekker saam, hulle kan party, hulle kan alles doen. En u is different. Moenie sleg voel daaroor nie. Omdat jy different is, is jy spesiaal. En omdat jy nie net saam met die stroom gaan nie en jy voel jy is different, behou dit. Dit help eintlik vir jou om different te kan wees. Van God het op jou gepiek, op jou knoppie gedruk om different te wees van die bundle af. Sodat jy nie moet sê ja en amen vir alles die dinge wat hulle moet doen en besig is nie. Ja, baie sal nie van jou hou nie. Want jy is different. Baie sal nie saamstem met dinge wat jy praat nie, want jy is different. Omdat jy straight talker is en jy hou nie terug as 'n ding nie by jou reg is nie en jy praat straight, dan voel mense offended, maar jy praat die waarheid, want jy is different. En mense hou nie daarvan nie. As jy different is en jy's iemand wat 'n ding praat soos hy is, as 'n ding rooi is, dan sê hy rooi, dan kan jy hom nie blou maak nie, want hy is rooi. Hoekom moet jy 'n ding verander terwyl van iemand spaar? Jy red eintlik daai persoon uit die gevaar uit omdat jy die waarheid praat. Jy is different. En bly die different mens wat jy is en moenie probeer om in te pas nie. As hulle vir hulle week koop, ek praat van dame nou, en u voel u is reg met u se natural hare wat u het, hoekom wil sy inpas? Jy is different. Bly soos jy is. As jy voel jy wil nie lang nails en lang oorhare in het nie, en jou vriende almal en dit, hulle het dit in, en jy voel jy is reg soos jy is, jy hoef nie vir jou te laat verander om in te kan pas nie, omdat jy is different. En as hulle vir jou sê, "Kom ons doen almal dit," en jy voel in jou binneste iets keer vir jou, jy moenie dit doen nie, omdat jy different is en God het op jou knoppie gedruk. Moenie probeer dit change. Die gevoel wat jy binne in jou kry, wat nie saamstem met dit wat hulle wil doen nie. So as u nie dit wil doen nie, moet dit nie doen nie. En net so ook die mansmense. As jou vriende voel hulle wil dit doen en uitgaan die naweek en hulle het hierdie planne na hierdie party toe en na hierdie clubs wil hulle na toe gaan en dis die hele naweek se planne uitgesit en jou gevoel sê vir jou jy gaan nie daar gaan na toe gaan nie, omdat jy's different. En moenie vir jouself dwing in 'n ding in wat jy nie wil in wees nie. So omdat jy different is, is dit reg om different te wees. Moenie dinge doen om mense te please nie. Jy gaan bitter laaste kom. En jy gaan huil in jou hande van mense wil please. Wees maar die different mens. En as jy God dien en jy dien nie die Here soos die anders die Here dien nie, Want jy's different. En is reg om different te kan wees. Moenie dit verander nie. En jy stem nie saam hoe hulle die Here dien nie. Omdat jy's different geroep. Dan bly jy in dit waar jy in geroep is, omdat jy's different geroep. As jy nie iemand is geroep is om te rol en bollemakiesie, om te juig soos die ander juig nie, omdat jy different is. Jy is iemand geroep miskien om net in te stry en te worship. En jy is nie iemand wat rondspring en dinge doen nie. Behou dit so jy is, omdat jy's different. Jy is nie soos anders nie. Anders is wild, anders gaan aan, anders doen wat hulle moet doen en whatsoever, maar jy sien nie resultate baie keer nie. Omdat jy different is, maak dit nie vir jou dat jy uit moet voel in dit wat jy in staan nie. Behou dit wat jy het. Omdat jy so geroep. Behou jou roeping. Hoe God jou ook gemaak het en geroep het. En behou dit. En moet niks verander van jou ter wille van mense nie. Mense sal nie van jou hou nie. Dit is fyn, omdat jy is different. En in elk geval, mense sal nie van jou hou as jy die waarheid praat nie. Dis 'n punt en dis 'n feit. Van mense hou nie van die waarheid hoor nie, omdat jy is different. So behou dit wat jy het. En as jy in die waarheid lewe, bly in die waarheid. Moet niks verander om vriendskap te wil red nie. Hy sê verloor liewer jou lewe om jou siel te wil red. Hy wat sy lewe wil red, sal dit verloor. Maar hy wat sy lewe verloor ter wille van Christus, sal gered word. Dis die belangrikste ding. So bly different soos God jou geroep het. Die Here seën.